Welkom allemaal aan nog een episode van Irongo Talk. Ons hoop julle het gister lekker gerus. My naam is Leandrea Lou en vandag kuier ons saam met julle vanaf die Swakopmund munisipale tuine. Ons gesels vandag saam met Daleen Aggenwach van Spar Hentiesbaai en sy vertel ons 'n bietjie van die sopkombuis wat hulle daar op die dorpie het. Ons bring dan vir julle ook die nuus, die weer, die getuie en dan ook Grampie se visvangverslag. So moenie te ver gaan nie, ons is nou weer terug. Vakansiedag was, is vandag nou Irongo dag, so jy kan vandag die nietste Irongo nuus in vandag se Republikein kry. Nou om sommer met die nuus af te skop, Thomas Penny Morkel was onlangs aangenaam verras toe hy 'n reuse patat van 4.18 kg uit sy tuin geoes het. Die totale oes wat sowat 12 patats van verskillende groottes waarvan die gewigte tussen 500 gram tot 1.5 kg gewissel het. Nou die oonwinner van Narwal is 'n man met groen vingers en ook 'n boerbaas hengelaar. Hy sê hy het besluit om groente te plant sodat hy gesonde en vars kos op die tafel vir sy gesin kon sit en sommer ook 'n paar sente kan spaar. Nou hy sê ek is lief vir tuinwerk en geniet dit om in die grond rond te skoffel. Met die buitensporige pryse vir groente en diere dit mos maar knetter deesdae, het ek in 2019 besluit om 'n paar akkers op my werf aan te bring. Penny het eers duinsand in sy akkers ingery, die grond deeglik omgespit en toe gereeld met water nat gelei. Nou, hy het aanvanklik begin deur en met die eerste oes was die koel deur die kerk. Ek was oorstel. Daarna het ek besluit om soetpatats en groen russies ook te probeer kweek. Ek het sommer die uitloopsels op aartappel en patatskille gebruik wat ek gekoop het, sowel as die sade van groen van vars groen russies. Sy eerste patats het hy sowat 6.5 maande geoes. Ek het bars in die grond opgemerk en was onder die indruk dat daar 'n vetplant is wat opkom. Ek het in die grond begin grou en toe ek op die persskil afkom, het ek geweet wat op my wag. By Penny skil sy patats en kerk dit dan op. Hy draai dit in 'n folie toe en braai dit sommer op die vuur. Wanneer hy dit in 'n pot kook, voeg hy knoppie pypkaneel en botter by. Maar jy kan gerus daar gaan loer op ons webwerf, dis www.irongo.com.na of koop vandag se Republikein en dan kan jy bietjie meer lees oor Penny en sy reuse patats. En nou gesels ons bietjie oor nuus daar vanaf Hentiesbaai. Nou vir die afgelope 15 jaar gee Kottie Potgieter en Daleen Aggenwach op Hentiesbaai vir honger mense kos. Nou Potgieter moes egter mettertyd te noodgedwonge uittreë weens siekte in haar familie. Toe die initiatief destyds begin het, was daar ongeveer 40 kinders en 18 bejaardes wat kos by die sopkombuis ontvang het, maar volgens Aggenwach het die pandemie olie op 'n reeds verwoestende rivier gestort. Dit het nou so erg geraak dat ons tot 300 kinders het wat kos soek en die getalle groei elke dag. Ons het aanvanklik gedink dit sou afneem, maar die teenoorgestelde het gebeur, sê sy. Nou ten spyte van die gevolge wat die pandemie in haar gemeenskap meebring, het Aggenwach aan die werk om aan die behoeftes van haar mens wat het bord nodig het te voorsien. Dit is asof mense net nie uit hierdie omstandighede kan ontsnap nie. Ek glo dat wanneer 'n kind honger is, is 'n kind honger. Dit maak nie saak wie sy ma of pa is nie. Elke kind wat met 'n blikkie bakkie voor my kom staan, sê hy soek kos, kry dit. So hard soos Aggenwach werk om kos te voorsien, is dit soms 'n onmoontlike taak om almal te help en daarom beoog sy om die sopkombuis sy bedrywighede met die heropening van die skole na die vakansie te verminder. Ons wil dan kyk of ons nie getalle effens kan verminder en net op die skoolkinders kan konsentreer nie. Ons hoop graag om meer vir die jong klomp te doen. Ons het vir hulle tandeborstels, tandepastas, reinigers en maskers gegee om probeer in 'n groter behoefte voldoen as om net kos aan hulle te voorsien. Sy het ook gesê skoolbehoeftes is 'n groot nood. Maar Daleen Aggenwach gaan ons onderhoud binnekort bietjie meer gesels oor die sopkombuis. So moena net te ver gaan nie. Gaan loer gerus dan ook op ons webwerf, dis www.irongo.com.na. Dis www.irongo.com.na en dit is ons nuus vir vandag.
So saam met my vandag is Daleen Achenbach. Sy is die eienaar van Nenties Baai Spar. Hi Daleen, hoe gaan dit? Hi, welkom en dit gaan goed, dankie. So Daleen, kan jy ons net gou vertel, jylle het nou een sopkombuis hier op Nenties Baai. Vertel ons gou 'n bietjie van die sopkombuis. Weet jy, die sopkombuis is al 15 jaar wat ons die sopkombuis hardloop. Dan die Kotie Potgieter het dit aanvankelijk begin hierdie visie gehad. So vir 15 jaar al gee ons vir kinders kos. Ons het aanvankelijk het ons van maandag tot vrijdag elke dag kos gegee. Vir so 80 kinders het ons kos gegee. En ook vir ou mense, daar was so 40 ou mense saam met ons. En oor die jare na 10 jaar wat sy dit gedoen het, wat ek saam met haar dit gedoen het, maar sy was hier op die voorfront gewees, het sy toe later uitgetree as gevolg van haar man wat siek is. Toe ons begin, ander mense begin inkry wat vir my gehelp het met die sopkombuis wat die fisiese werk op die grond doen. En nou in COVID-tyd het dit so erg geraak dat ons 300 kinders kos begin gee het. En dit raak elke dag net meer. Ons het gedink, nou gaan dit minder raak, maar dit raak nie minder nie. Dis asof ons gemeenskap net nie uit hierdie omstandighede uitkry nie. En my hele visie is, as 'n kind honger is, is 'n kind honger. Dit maak nie saak wie jou ma of pa is nie. Ja. Met ander woorde, as 'n kind voor my kom staan met sy bakkie en hy sê, ek wil kos hê, dan gee ons kos. Wat miskien in 'n mate verkeerd is, maar hoe verstaan 'n kind, jy kan nie kos kry nie. Ja. So ons het nou, die laaste tyd, ons het nou toegemaak in die vakansietyd. As die skool nou weer oopmaak, dan wil ons kyk of ons nie die getalle bietjie kan afbring en net konsentreer op skoolkinders. Want weet jy, dis letterlik sulke ou klein kindertjies wat daar kom met hulle bakkies. En so ons wil kyk of ons nie die groter kinders kan betrek en dan ook nie net kos uitdeel nie, maar ook na ander behoeftes kyk. Ons het nou byvoorbeeld hier ook vir hulle tandeborsels, tandepaste, sanitizers, maskers, sulke goeders wil ons ook nou kyk. Want die kinders loop met sulke vuil maskers en goed rond. So ons leer hulle ook hande was. Dis deel, hulle mag nie kos kry as hulle nie hande gewas het. So ons probeer 'n bietjie 'n groter veld dek as net kos gee. En watter ander behoeftes, skoolgewys, dink jy daar is 'n nood vir skryfbehoeftes en sulke tipe dinge in die gemeenskap? Baie groot. Weet jy, die kinders gaan skool toe, hulle het nie eens handboeke nie. Hulle het afgerolde papiere waarmee hulle werk. Daar's baie kinders wat nie skoene het nie. Ons wil begin kyk, kan ons hier inbeweeg en miskien na skoolklere begin kyk nie. Want 'n kind wat nie met ordentlike skoolklere skool toe gaan, het nie dignity nie. Daar's van die kinders wat sê, hulle sal liever honger bly, voor hulle die stigma kry om in die sopkombuis se ry te kom staan. En ons wil kyk, hoe kan ons hierdie kinders op die ouend weer dignity teruggee? Want as jy nie met dignity groot word nie, kan jy niks in die wêreld bereik nie. So, ons wil bietjie rondom hulle karakter ook begin werk, om te kyk, kan ons hulle in die lewe instuur, laat hulle ten minste dan skoolklere het, en ten minste dan basis skryfbehoeftes het, ja. En dan, Daleen, vat my gou deur, wat is die typiese ete wat hulle by die sopkombuis sal ontvang? Weet jy, hulle kry, eintlik ons noem het sop, maar is eintlik 'n stew. Daar is gewoonlik vleis in, maak nie saak of wat wildsvleis is, en of wat se maalvleis of wat dit is, daar is altyd vleis in, en daar is altyd groente in. En saam met dit kry hulle dan of brood of pap. Op hierdie stadium gee ons maandag, woensdag, vrydag het ons gegee, maar as die skool nou begin, gaan ons weer elke dag begin gee. Lieflik. Sorry, SeaWorks gee ook vir ons vis. Sorry, baie dae kry ons vis ook. Kry hulle vis ook dan nou, ja. En dan, wat is jou boodskap aan 'n kind wat nou miskien iewers hierdie sien, wat honger ly en hy is bang om in jou sopkombuisery te kom staan? Het jy 'n boodskap aan daai kind? Weet jy, vandag maak dit nie saak wie of wat jy is nie. Dit maak nie saak waar jy kos kry of hoe jy oorleef op die ouend van die dag nie. Dit gaan oor wie is jy. Jou karakter word nie bepaal deur waar jy kos kry of waar jy vandaan kom nie. Jy kan jou eie karakter bepaal. Jy kan maak dat jy eendag iewers kom. Moenie jou steur aan wie wat sê nie. Wees jouself. Vat jou eie karakter en bou jou eie karakter. Okay.
En dan laastens, vir die wat nou kyk, wat wil betrokke raak, miskien is ek, kan ek vir die kinders een praatjie kom gee oor karakter, of ek kan brood gee, of ek kan geld gee. Hoe raak mense betrokke by die sopkombuis? Weet jy nou op hierdie stadium, omdat ons bietjie sukkel met waar uitgee ons kos, ons het nou al een paar keer geskuif, is ons bezig om, ons wil nou begin bou, een sopkombuis bou, wat nie weer afgevat kan word, of laat ons hoef te skuif nie. Ja. So as iemand wil betrokke raak om een steen te gee, of een saksement te gee, of whatever ook al, sal het welkom wees, en dan wil ons dan daar uit een container, as ek elke container kan in die hande kry, dan kan ons in die spasie kan ons begin met hierdie kinders begin werk. Maar op hierdie stadium, as jy enig iets wil gee of enigszins betrokke wil raak, kontak my en ons maak 'n plan op hierdie stadium. Die skool is ook bereid, laat ons van hulle klaskamers gebruik. So, dis nie, ons moet nie laat omstandighede ons stop om hierdie kinders te kan help nie. So waar kan hulle jou dan kontakteer? Sparenties baie, glo ek. Yes, ja, ek is hier so, hulle kan my net hier kom kry op die ouend. So die makkelijkste vir die wat nou nie in Enties baie is nie, sal dan nou die Sparenties baie Facebookblad wees. So onthou, dis nie wie jy nou is nie, dis wie jy eendag gaan wees. Baie, baie dankie vir jou baie tyd, Talien. Dankie. Ek wil net graag vir die volgende mense wil ek bedank, asseblief. Gregory Brown, wat al jare vir ons geld gee van oorsee af. Aletta Gous wat vir ons al baie, baie lank ondersteun. En dan is daar een nieuwe maatskappy oorsee, uit die verte. Marie José, sy stuur ook vir ons gereeld geld en sy maak een groot verskil in hierdie kinderse lewe. En dan plaaslik, weet jy, omdat Enties Baai geen fabrieke of geen groot infrastruktuur het nie, het SeaWorks betrokke geraak. Weet jy, en hulle is kosbaar om vir ons elke 2 weke kos te kom aflaai. Hulle sorg dat daar gereeld kos in Enties Baai is by verskeie organisaties wat hulle kom kos aflaai. So ek wil vir hulle spesifiek sê, baie, baie dankie dat julle Enties Baai ken en nie vergeet van Enties Baai nie. Lieflik, baie, baie dankie vir jou tyd, Talien. Dankie vir julle. And now it's time for Grumpy's Fishing Report. Now the long weekend said quite a number of tourists and Namibians flocked to the coast, and the east wind did not bother the anglers since many fish were caught. Now while not necessarily huge, the quantities landed made for some good fun, says Grumpy. Now the fishing areas around Swakopmund proved to be very successful. Now for the second consecutive week, Vierkant Klip was on fire with good numbers of galjoen and cob being landed. White mussel and pilchard were the preferred baits. Now other areas that were good and delivered decent fish were mile 14 and just north of Enties Bay at the ever popular Trappies. Now it seems like a younger fish around these areas as there are a lot of rocks, thus giving mussels, crabs and other tasty morsels to prey on. Now the conditions for the upcoming week look fantastic for the anglers and I'm sure the fish will continue to bite. Now, Grumpy says that he was lucky enough to fish at the waterfront in Swakopmund at high tide on Sunday. Here the galjoen were readily biting on white mussel. We had a gazebo up and the weaver going with the chicken poiki, while the family took turns using the fishing rods. Now, Andrew Horn, who's 9 years old, developed fish fever and it was quickly decided to turn the handle of the fishing reel to the other side as she is a lefty. A cast into the white water did a trick for her and she was on with her first fish. She was super proud to show the catch off to in front of her family and friends. Now another great catch was landed by Clint Barnard, who caught a massive bronze whaler shark at mile 8. Now Clint used mackerel as bait while targeting these strong fighters. It wasn't long before sunset and his rod bent double. It took a grueling fight of about 19 minutes,
before the female was eventually on the beach. Now the shark was measured and quickly put back into the water to fight another day. Now the ski boats are also having fun with lots of cod being caught. Now these vessels are targeting the Vierkant Club area. Now the upcoming tides for Saturday indicated at 5:30, that's morning hours, is high. And at 11:30 it's low tide, and then just before sunset at 6 o'clock it is low tide again. For anglers that like getting their white mussels at Long Beach, it seems that the time has arrived for the mussels to migrate into deeper waters. So fill up the freezer as Galjoen season is upon us. Now until next week, it is tight lines everyone. And now it's time for your weather and tides for all the major towns here in the Erongo region. So bring dit ons dan nou aan die einde van vandag se episode van Erongo Talk, maar jy kan gerus gaan loer daarop ons webwerf, dis www.erongo.com.na, dis www.erongo.com.na, of gaan volg ons op Facebook, Twitter en op Instagram. Jy kan ook in contact kom met ons op ons WhatsApp en Telegram nommer, dit is 0811-7040, dis 0811-7040. Dit is ook jy se nommer as jy graag met ons wil adverteer in die koerant of self op ons social media, of op ons webwerf. Dit is 0811-7040. So ek wil net sê, geniet julle se res van die dag verder. Ons sien julle dan weer môre 12:00. Selfde tyd, verskillende plek. Tot môre dan. Totsiens.